in ons lewens, wat moet ons leer uit hier ons lewe? Wel, die eerste ding wat ek en jy moet weet is, God sien dinge wat ek en jy nie kan sien nie. Hy kyk anders as ek en jy. Ek en jy is gebind aan ons opvoeding, ek en jy is gebind aan ons kultuur, ons is gebind aan ons taal, en ek en jy kyk op 'n baie spesifieke manier na die lewe, en jy moet weet, die Here kyk nie soos ek en jy na die lewe of na ons nie. Ons lees in Rigter 6 vers 11. Ek het hierdie so geniet. Gideon was besig om die koring uit te slaan in 'n parskyp waar hy weggekruip het. Jy het dit gekry, weggekruip het vir die Midianiete. En die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is by jou. Dapper man. O, dit is so mooi vir my. Ek is so opgewonde as ek daaraan dink. Nou, hier is 'n groot kontras. Daar's 'n groot kontras. Aan die een kant het ons iemand wat wegkruip, nê? Hier's iemand wat wegkruip. Hy kruip en hy's hier nie geheim besig om sy om die parswerk te doen van sy koning. En aan die ander kant sê die engel vir hom: "Dapper man, geseënd is jy. God het 'n plan met jou." Nou, wil ek eers hê jy moet vir 'n oomblik waardeer dat hierdie twee prentjies kyk vir mekaar. Oké, okay, kan julle dit sien? Waardeer dit net vir 'n oomblik. Oké. Okay, so, hier's Gideon en hy kruip weg en ek en jy kan nie genoeg maak daarvan dat hier's 'n wegkruipertjie nie. Hier's 'n lafaard. Hier's iemand en hoor julle, ek veroordeel Gideon nie. Ek sou weet waar Gideon is. Wie van julle sou weet waar Gideon is? Julle as koels begin vlieg, kruip ek weg. Daar's Rambos onder ons, nê? Nee, en ek bedoel, ek het baie respek vir die Rambos. Ek hou van hulle. Wanneer daar geskiet word, dan daag hulle op. Daar's mense in ons buurtwag wanneer hulle sê daar's iets aan die gang, dan gaan hulle soontoe. Ek bel die polisie. OK? Ek is nie toegerus om mense met stokke en gewere by te kom nie. Ek kruip weg. As ek op die groep sien, gaan meer sluit ek my deure en maak seker die vensters toe. Wie sou met my daar? So ek veroordeel glad nie vir. So ek sou net so verras gewees het soos Gideon as die Here vir my sê, "Dapper man." Maar sien, hier is die ding wat ek en jy moet weet. Die Heilige Gees kan iets uit niks uit maak. Die Heilige Gees kan iets in my jou lewe doen. Wanneer ons daai vers gelees in Rigters wat sê en die Gees van die Here het vir Gideon in besit geneem. Wanneer die Heilige Gees in jou in besit neem, gebeur daar iets in jou lewe. Wanneer die Heilige Gees dan verdwyn Johan, hierdie niks word iets en dis wat hier gebeur. Dis presies wat hier gebeur. God sien wat ek en jy nie kan sien nie. Daar kyk jy in die spieël en jy sien 'n spesifieke prentjie dalk van wat in jou lewe gebeur het, goed wat jy wegsteek, seer, skande, skaamte, noem dit net wat jy wil, maar ek wil hê jy moet weet, die Here kyk nie na jou soos wat jy na jouself kyk nie. Wanneer God na jou kyk, sien hy jou nie net soos wat jy is nie, hy sien wat jy kan wees in die Here Jesus. Hy sien wat met jou kan gebeur wanneer die Heilige Gees jou in besit neem. Amen. En ek en jy moet ons gedagtes oopmaak, dat dalk wat ek sien, is nie al wat daar is om te sien nie. Efesiërs 2 vers 10, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waartoe ons bestem het. So God het jou bestem vir iets. En as jy nog nie daar is nie, kom op die agenda. As jy weet, jy is nie besig om die Here se agenda uit te lewe nie, dan is dit tyd om aan te meld. Amen.